julle uitstap, kan ek so lank begin om vir julle te sê, hierdie potloode wat so mooi vir ons gemaakt is vir die voor, is eintlik as julle ingestap het, hoop ek as jy nie laas week een gekry het nie, het jy vandag by die deure potlood gekry, as jy nie het nie, kry gerus as jy uitstap een. Ons wil jou herinner, dat maak nie saak wat al in jou leven gebeur het, of hoe jy al gekyk het na jou leven nie, dat alles wat ons skryf, die story waarmee ons bezig is, skryf ons eintlik in potlood, omdat ons Christene is. En daarmee sê ons eintlik, God gee ons altyd 'n kans, om so 'n bietjie te kan uitvee. Om te kan sê, hier is dele wat ons dink ons anders wil skryf, of dele wat in my leven anders moet klink. Nou, vanmorgen wil ek eintlik ons met so 'n bietjie stilstaan by hierdie gedagte, dat God kom sê, jy moet vir jou naaste so lief wees soos vir jouself. Dis die een wet wat hy eintlik vir ons gelos het, nee, wees vir jou naaste so lief soos vir jouself. Ek wonder baie keer hoe lief is ons regtig vir onsself, as ons kyk na hoe ons lewe. Maar ek wil jou 'n oomblik gee om net stil te word en bietjie by die Here te hoor, wat doen hierdie woorde vanmôre aan jou? Om jou naaste te so lief te hê soos jouself. Kom ons word vir 'n oomblik saam stil. Here, wat 'n voorreg is dit om vanmôre stil te kan word in U huis. U ken elkeen van ons se lewens en wat ons hierdie week besig gehou het. En nou kan ons vir 'n oomblik by U kom sit en so 'n bietjie dieper kyk na ons eie mens wees. Here, dankie vir die voorreg dat ons 'n plek het waarin ons kan kom om iets van U teenwoordigheid te ervaar as dit vir ons moeilik is in ons eie lewens. Dankie vir ander gelowiges wat saam met ons hierdie pad stap. Mag ons vanmôre stil genoeg word, Here, om U stem vir ons lewens te hoor. Amen. Alternatief. Dit is ons preekreeks. En laasweek het Zander hulle gepreek en stilgestaan oor hoe skryf ons 'n storie van hoop in Suid-Afrika. Ons het spesifiek gekyk na 'n storie van hoop in die grondhervorming omstandighede wat tans in ons land aan die gang is. En ons het uitgestap en vir mekaar gesê, God het ons die hoopdraers gemaak vir hierdie land. Al voel het nie altyd vir ons so nie. Vanmôre se tema is dan waar het laasweek was, herskryf, is vanmôre se tema herstel. En ons kyk spesifiek na die verhoudings in ons land wat herstel nodig het. Nou ek wonder as jy vanmôre hier sit en ek noem dit net al reeds, leef daar miskien in jou hart eerder 'n verhouding wat nader aan jou is, 'n verhouding met 'n kind, met 'n man, 'n vrou, 'n ma, 'n pa. As ek praat van 'n verhouding wat herstel nodig het, is dit jou eerste gedagte? Of kyk jy so 'n bietjie breër en kom agter, miskien het jou hart 'n herstel nodig vir mense wat anders as jy lyk of dink of doen. Want herstel kan in verhoudings op soveel verskillende vlakke lê vanmôre. Maar ek wil begin en laat ons 'n oefening saam doen. Ek wil hê jy moet eers so 'n bietjie om jou net kyk. Ek weet dit is altyd vir ons in die kerk, ons hou nie daarvan om eintlik die mense om ons raak te sien nie, maar kom ons kyk net so 'n bietjie om ons en kyk of jy kan raak sien of jy iemand in hierdie kerkgebou is wat dieselfde as jy lyk. Nou, Zander Wouter se eerste woorde aan my was, hy wens ons 'n tweeling in my preek, wat identies is, as ek hierdie van die voorraaf vraag. Nou, ek hoop nie dit is vanmôre so nie, maar is die enige iemand wat jy kan sien, wat soos jy lyk? As jy dit nie kan sien nie, dan wil ek so 'n paar vrae vra, en ek wil, jy moet nie te skaam wees nie, jy moet jou hand opsteek, as jy miskien een van hierdie is, is hier vanmôre iemand met blou oë? As jy blou oë het, steek hoog op, nie so nie, wees trots, blou oë, steek jou hand op. Is hier vanmôre iemand wat gebore is in Pretoria? So, is eintlik minder as wat ek verwag het. Ok. Wie hou van pizza wat vanmôre hierso sit? Ah, hier kom die hande. Ek het geweet, dit gaan die vraag gewees. Wie hou niks van verandering nie? Is bereid om sy hand op. Dankie. As ons eerlik is, is dit in ons almal se harte moeiliker, nê? Wie hou niks van verandering nie? Wie het al iemand aan die dood verloor vir wie hulle baie lief was? So.
En wie voel soms onveilig of bang in jou hart, in hierdie lewe? Okay. Nou, toe ek eersens vir julle gevra het, is jy iemand wat dieselfde as jy lyk? Hoop ek het raak gesien, daar is eintlik niemand om jou wat soos jy lyk nie. Maar eintlik op 'n manier is ons nogal 'n homogene groep vanmôre hier saam, want ons is allemaal Afrikaans en ons is allemaal deel van die NG Kerk en daar is soveel goed wat ons kan sê wat dieselfde is. Maar is ironies genoeg, wanneer ons van mekaar begin verskil, of wanneer ons vaszit met mekaar, sien ons nie altyd hierdie goed raak wat ons eenders is nie. Ons sien altyd die goed raak waarin ons verskil. En dan kan ons 'n lys noem gewoonlik van mense en hoekom hulle anders is en hoe hulle anders is as jy. Nou, as ons hieroor praat en ons dink aan herstel en verhoudings, dan wil ek eintlik vanmôre stilstaan by die storie van Saggeus. En 'n vriendin sê hierdie week vir my, daar's 'n liedjie, ek het dit nie eens geken nie, die kleine man Saggeus. Ek weet nie wie van julle ken dit nie, as julle kindertjies in die huis het, ken julle dalk hierdie liedjie. Maar ons gaan die verhaal van Saggeus vanmôre saam lees, maar ek begin die eerste stuk te lees wat iemand geskryf het nadat hulle hierdie gedeelte in Lukas gelees het. Sommige moderne weergawe net van hierdie verhaal. So luister saam met my. So ruk gelede was ek seker die rykste man in ons dorp, maar terselfde tyd ook die ongelukkigste. Nou is ek baie armer, maar ek is ook gelukkiger as tevore. Ek het nooit gedink dat 'n mens geluk kan kry as ek minder aardse besittings het nie. Ek wil baie graag vir jou vertel wat met my gebeur het, wat my so 'n ongelukkige mens gemaak het. Miskien soek jy ook soos ek die resep van ware geluk. My naam is Saggeus en dit beteken onskuld. Maar ek was baie ver van hierdie naam af. Kom ek vertel vir jou wat op die dag gebeur het toe ek raak gesien was. Kom ons lees vanmôre saam Lukas 19. Ons lees vanaf vers 1 tot en met vers 10. Jesus en Saggeus, of as ons het vanmôre sommer 'n ander opskrif gee, Jesus wat vir Saggeus raak sien. Jesus het in Jericho gekom en was op pad deur die stad. Daar was 'n man met die naam Saggeus, die hooftollenaar, 'n ryk man. Hy het geprobeer om Jesus te sien, maar weens die skare kon hy nie, omdat hy te klein was. Hy hardloop toe vooruit en klim in 'n willevye boom om Jesus te kan sien, want hy sou daar verbygaan. Toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en sê vir hom, Saggeus, kom gou af, want ek moet vandag nog in jou huis tuis gaan. Hy toe gaan gou afgeklim en Jesus met blydskap ontvang. Almal wat dit gesien het, het beswaar gemaak en gesê, hy gaan by 'n sondige man tuis. Maar Saggeus het opgestaan en vir die Here gesê, Here, ek gaan die helfte van my goed vir die armes gee, en waar ek iets vir iemand afgepers het, gee ek het vierdubbel terug. Daarop sê Jesus, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. Ook hierdie man is 'n kind van Abraham. Die seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Ons lees net so ver. Nou, interessant, hierdie verhaal begin in Lukas, waar Jesus eintlik besig is om vinnig deur hierdie goed te beweeg. En dis eintlik so, net 2-3 weke voordat Jesus eintlik gekruisig gaan word. So dis die laaste keer wat Jesus deur Jericho beweeg het. En dan stop hy, maar dis nie 'n afspraak wat gereël is waarvoor hy stop nie, soos wat die mense nou maar om hom saam gedrom het en om hom wou hoor en wees sien wat hy kan doen, word hy bewus van hierdie man wat in 'n boom sit. Hierdie man wat hom so graag wou raak sien. Maar op die ou einde sien Jesus hom eintlik raak. En dis die mooi van hierdie verhaal, maar as Lukas hierdie ou wil beskryf, as Saggeus wil beskryf, noem hy net 3 goed vir ons. En is 3 goed wat ons nogal kan oorkyk. Hy sê, hy is die hooftollenaar, hy was ryk en hy was kort gewees. Dis 'n vreemde 3 goed om hom mee te beskryf, maar in daai wêreld, eerstens as hy die hooftollenaar was, moes hy vir die Romeinse ryk al die geld ingesamel het. So hy het by al hierdie mense wat saam met hom gestaan het, besittings en geld ingesamel, en die reël met die Romeinse ryk was alles wat jy ekstra kan insamel, is joune. So nou kan jy jouself indink wat hy met hierdie mense gedoen het. Want hy moes 'n deel vir die Romeinse ryk kon gee, maar hy moes homself ook verryk in hierdie proses. So hierdie mense wat om hom staan, hou definitief niks van hom nie. Hy is definitief die buitestander. Dan sê Lukas, hy's kort. 'N vreemde ding om te noem, want ons verstaan hy moet in die boom klim, Jesus moet hom raak sien, hy wil vir Jesus raak sien,
Maar nog iets wat hem eigenlijk half in die wereld bykie een randfiguur gemaakt het, sy lente, want hij was een korter man geweest. So dit het hem ook op een manier laat uitvoel. Allemaal van ons weet ook soms is al goed aan ons eie mens wees, wat ons op een keer laat uitvoel, hoe ons lyk. Misschien jou tanden, jou ore, jou maag, jou lente, ek weet nie wat het is vanmorgen nie. Iets wat jij weet, hierdie maak my so bykie selfbewus. Dis wat Lucas noem. En dan die derde ding wat hy eintlik sê is, hy was een ryk man geweest. Iets wat in die wereld en in die tyd baie vreemd was. Daar was nie ryk mense gewees nie. So net hierdie geld wat hy besit het, wat hy gehad het, het hom al klaar ook uitgeskui, want daar was nie baie ander mense wat geleef het soos wat hy geleef het, of gehad het wat hy gehad het nie. En dan is het so half asof Zacchaeus eintlik net gewys word as 'n nuuskierige man. Hy hoor Jesus kom deurgestap en hy wil sien hoekom is hy so groot ophef en in sy hart dink ek het hy seker net gedink ek wens hy doen weer 'n wonderwerk of iets vreemd en ek wil net sien hoekom praat hulle so van hierdie man. En dan probeer hy ook sien en hy probeer oor die skare kyk en hy kom nie reg nie en dan sien hy hierdie willevyeboom en dan gaan klim hy in hom in en dan sien hy Jesus. Maar die mooie deel van my hier in Lucas 19 is eintlik dat daar staan en Jesus stop en sien hom raak. So dit is nie, Zacchaeus sit in die boom en roep, Jesus, Jesus, sien my raak, ek het uiteindelik 'n plek gekry nie. Dit is eintlik Jesus wat stop en opkyk en sê, Zacchaeus, kom af, want ek wil in jou huis thuis gaan. En dit is eintlik so vreemde ding wat Jesus doen, want die mense wat om hom gestaan het, moes gedink het, hoekom Zacchaeus, dis in hierdie hele groep mense, hoekom wil jy by hom gaan kuier? Want in die antieke wereld, net soos vandag, is een uitnodiging as jy by iemand gaan eet, is eintlik maar so half 'n vriendskapsuitnodiging. Dis asof jy vir daardie persoon sê, ek wil meer van jou weet, ek wil nader met jou sit, bietjie met jou gesels, ek wil jou leer ken. En Jesus kies om dit met hierdie man te doen, om hom te leer ken en vir hom so 'n plek te gee eintlik. 'N vreemde ding wat hy doen. En dan lees ons, en dis interessant, en dis nou iets wat ons nie in die evangelies raak sien, en ek wonder eintlik, want ons lees hierdie verhaal asof het alles so in 'n ry gebeur het, en dan sien ons hier in vers 8 staan daar, en Zacchaeus se eerste reaksie was eintlik dat hy gesê het, ek gaan my besittings verkoop en ek gaan teruggee vir die armes. Dis asof hy, as hy met Jesus gekonfronteer is, dadelik gesê het, ek weet ek doen nie reg nie, ek gaan reg maak. Hy kom sê nie dit. Maar nou gaan sê van die teoloog, het sal interessant wees, om te weet, hierdie woorde wat Lucas vertel, wat hy is waardevol sien om te noem in hierdie story, het dit dadelijk gebeur, net nadat Jesus eintlik daar in die boom vir hom gesê het, kom Zacchaeus, klim af, ek gaan by jou huis thuis gaan, het Zacchaeus daar in hy oomblik vir hom gesê, Here, ek gaan die geld weer teruggee vir al die armes, so half, of het dit miskien gebeur nadat Jesus by hom thuis gegaan het en by hom gekuier het, en toe het hy gesê, ek gaan vir die armes teruggee. Maar nou, ons het nie die antwoord daarvoor nie, ons weet nie waar die regte kant om is nie, maar dit is nogal interessant om te wonder, wanneer in hierdie verhaal precies het eintlik gebeur. Maar wat ek raak sien hierso, is dat Jesus iemand kies wat in sy samelewing lankal nie meer raak gesien word nie. En hy kies om vir hom sy tyd te gee. En nog mooier as dit, dat hy sy tyd kom gee, kom Jesus en hy sê vir hom, ek sien jou mens wees met al jou foute, nog steeds raak. En ek weet nie vir jou nie, maar vir my, kom gee dit soms so'n stuk rustigheid net, as die Here kom en hy kom sê, ek sien jou raak, al het jy al baie keer droog gemaak. Ek sien jou net raak, net vir wie jy is. En ek dink, dis hoekom Lucas hierdie verhaal weer wou vertel het. Lucas wou vir hierdie gemeenskap wys, dat hierdie God wat ons van praat, hierdie Here, is die Here wat kom en hy maak plek vir die mense vir wie ons self nie eens regtig plek maak nie. Hy kom gee vir daai mense weer 'n spasie. En dan sien ons dat Zacchaeus hierdie mooie gebaar eintlik terugwys, dat hy sê hy sal eintlik teruggee. En is eintlik asof Zacchaeus kom en sy menswees word so aangeraak, dat hy mooier wil wees. Hy wil reg optrede, so alvast of hy sê, nadat ek in contact met hierdie man was, nadat ek gesien het, hy kan my raak sien, wil ek eintlik beter wees. Maar hier is die mooi wat ek in hierdie verhaal raak sien. Die oomblik wat Zacchaeus besig is om aan sy eie menswees te raak, werk het eintlik en het eintlik 'n invloed op die hele gemeenskap. Want dink nou daaraan, as Jesus vir Zacchaeus aanraak, Zacchaeus begin anders dink en anders voel,
dan gaan hy anders optree teenoor al hierdie mense wat saam met hom eintlik gestaan het. Hy gaan op 'n ander manier geld vat by hierdie mense. So hierdie gemeenskap waarin hy funksioneer, gaan heeltemal anders lyk ook. En dis vir my altyd so mooi in die verhale van Jesus, dat hy kom en vir ons wonder partykeer, hoekom kies hy daai persoon, hoekom gebeur het so? Maar dan so 'n groter, mooier prentjie wat eintlik agter dit afspeel en dis in hierdie verhaal ook so, want Jesus kom en hy kies vir Saggeus, maar in dit kom genees en kom herstel hy eintlik hierdie hele gemeenskap. Kom raak hy op 'n manier eintlik so half hulle ekonomie aan en wat hulle het en wat hulle besit en hoe hulle vorentoe gaan lewe eintlik. Want dis wat Jesus doen. Hy bring genesing. Maar hy bring genesing deur regtig mense raak te sien. Ek wil vanmôre 'n video vir julle wys en ek het dit hierdie week gesien en toe ek het gesien het, toe sê Johan dadelik vir my, jy moet versigtig wees om hierdie video te wys want net dan dink die mense jy wil die DA kom verkondig van die verhoog af. So as ek nou hierdie vanmôre doen, asseblief, dit gaan nie oor 'n politieke party nie, maar ek wil hierdie video wat ek kom ek begin hier. Ek het jare terug gesien, hulle het so 'n video in Duitsland gemaak waar hulle eintlik met mense wou praat om te sê, miskien moet ons mense tussen verskillende geslagte 'n ander plek gee. Het hulle gekom en die van julle wat op Facebook is sal hierdie video ook gesien het. Hulle het vir kindertjies kom vra later vir dogtertjies en seentjies langs mekaar laat staan en dan het hulle vir hulle gesê, "Julle doen dieselfde werk." En dan moes hulle ietsie gedoen het en dan het hulle vir die kinders verskillende half rewards na die tyd gegee. En dan was die seentjies partykeer so nie, maar sy moet ook soveel soos ek kry. Sy mag nie minder kry nie. En so het hulle al hierdie sosiale moeilike onderwerpe begin aanspreek. Nou het die DA gegaan en hulle het hierdie video's wat in Europa baie keer gemaak word in ons land kom maak. Kyk saam met my wat het hulle gedoen. As South Africans, we come from a hard past. In many ways, we are still a nation divided. A nation with a hard future ahead. We are used to living in a world of us and them. The ones we trust and those we don't understand. Those who have and those who have not. I'm sure many of you are wondering why you are here and why you are standing in the boxes that you are standing in. Many times, people want to tell us who we are, what we are, because of how we look. So today, we want to tell a different story. When we take the time to really see one another, then there is us. Those who voted in 1994, and those who were born free, the breadwinners, and those of us desperately looking for a job. Some of us love Grom, and some can't pronounce Grom. And then there are those who simply love to dance. Despite our differences, there's more that brings us together than keeps us apart. And then, there are those of us who worry about our children's future. And those who don't feel safe in their homes. Too many of us are struggling to make a living. But all of us dream of a better tomorrow. We who refuse to give up hope. We who refuse to be divided. We who want to work together to realize the vision of Nelson Mandela. United, we will bring a better future for all of us. United, we are team. Ons en hulle. Dit is oor eeuwe heen seker die woorde wat groepe en mense die maklikste skei. Ons en hulle, mense wat of anders lyk of anders doen of anders is of anders voel oor goeders as ek en jy. En ek sien raak in hierdie Saggeus verhaal van Lukas
dat Jesus kom en hy sê, hier is een man wat anders lyk, wat anders doen, van wie julle nie hou nie, maar ek gaan hom nog steeds raak sien. En nou wil ek nog een verdere vers eintlik hierby sit vanmôre, en ek wil hê, as Jakob miskien vir ons Genesis 2 vers 23 kom opsit, en nou gaan julle wonder hoe ek hierdie vers hierby uitbring, maar lees eers saam met my. In Genesis 2 vers 23 staan daar, toe sê die mens, hierdie keer is dit een uit myself, een soos ek, daarom sal sy vrou genoem word, sy is uit die man geneem. Hierdie gedeelte in Genesis kom, en het is eintlik asof die skrywer van Genesis so bietjie poëties wil kom sê, daar word iemand uit my uitgemaak. En as iemand uit my uitgemaak word, dan sit iemand soos ek. En as ek vir hierdie persoon kyk, dan sien ek dele van myself. Dan sien ek kante van myself. Nou ek weet nie van julle nie, maar hulle sê ons baie keer, mense wat saam met mekaar lewe, lyk later soos mekaar. Het julle dit al gesien? Hulle sal sê, daai ou oom en tannie, hoe langer hulle saam geleef het, hoe meer het hulle soos mekaar begin lyk. Ek hoop nie dit gebeur met my en Johan nie, maar hulle sê dat dit met ons gebeur meeste van die tyd. Maar op die ou, hy gaan nie van hierdie hou nie, Jakkons moet aan die inriek op. Op die ou einde gaan het daaroor dat ons op 'n plek kom wat ons moet kan sê, ons leef in verhoudings, en as ons in 'n verhouding is, dan sien ons sekere kante van onsself raak. Alle verhoudings, mans en vroue verhoudings, jou verhoudings met die mense by jou werk, jou verhoudings met jou kinders, jy sien 'n kant van jouself raak in elke liewe verhouding wat jy het, wat jy nie kan raak sien as jy nie in daai verhouding staan nie. En as ons hierdie Hebreëus van Genesis 2 vers 23 precies mooi vertaal, is dit wat hierdie skrywer kom sê. Ek wil dit eintlik vir julle mooi lees, dat julle dit kan sien. Ek het net gou hier kry. Die presiese vertaling sê eintlik, iets van jou is deel van my. Daarom openbaar jy iets van my. So iets van jou is deel van my, en daarom openbaar jy iets van my. In Genesis het die mense al so daaraan begin dink, dat as ons regtig iemand 'n plek in ons lewe gee, as ons iemand 'n kans gee, dan begin ons iets van onsself raak sien. Nou wonder ek vanmôre in die land en in die konteks wat ons lewe, as ons dink aan die Saggeus verhaal, Jesus wat vir Saggeus raak gesien is, as ons dink aan Genesis en ons kom agter, ons leer onsself ken in die verhoudings wat ons staan, wat sê dit vir ons gemeenskap vanmôre? Dit sê vir ons dat Jesus van my en jou verwag om ander mense te begin raak sien. Om mense miskien 'n plek te gee wat ons nie so maklike plek sal gee nie. Vir party van ons is dit dalk mense van 'n ander kleur. Maar nog meer is dit, ek dink in die gemeenskap wat ons leef, is dit dalk mense net van 'n ander status. Mense wat dalk nie het wat ons het nie. Want as ons in 'n wêreld leef waar ons hierdie mense 'n kans gee, dan kom ons agter dat ons God in hulle begin raak sien. Hier sien mooi wat die teoloog oor hierdie verhaal van Saggeus skryf. Hulle sê, Saggeus het eintlik gesoek na Jesus. Hy wou hom raak sien, eintlik uit nuuskierigheid. Maar wat gebeur? Eintlik sien Jesus vir Saggeus raak. En die oomblik wat Jesus vir Saggeus raak sien, sien Saggeus eintlik vir God in hom raak en verander sy totale mens wees. En kry dit reg om tot raak te sien hoe hy moet lewe met ander mense. Dis wat die evangelie aan my en jou ook wil doen. Ons moet Jesus kan raak sien, ons moet Jesus kan gaan uitlewe, ons moet hom in ander mense kan gaan sien en vir ander mense kan gaan wys. Ek kuier hierdie week saam met vriende van my en hulle vertel die volgende storie en dit het net so aan my hart geraak. Hulle sê vir my, hulle kinders is in die laerskool, en hulle bly ook in een van die estates, en hulle gaan kuier hierdie dagmiddag by 'n maatjie. En die maatjie se male bly nie in 'n estate nie, en hulle bly in 'n enkel verdieping townhouse huisie. En toe die twee seuns so in die huis instap, toe sê hulle, is hierdie waar julle bly? Toe sê hulle, ja, die oukie, ja, hoekom? Toe sê, maar waar is die boonste verdieping? Toe sê die kinders, nee, hierdie is ons huis. En toe al kindertjies by die huis kom, toe gaan hulle so, toe sê hulle, mama, daai mense het nie trappe op na hulle kamers toe nie. Daar's iets fout. Hoe werk dit? En toe hulle die storie vir my vertel, toe kom dit agter. Ek dink wat baie keer, en dis een voorbeeld waarvan in ons land gebeur is, ons maak ons beskerm, nê? So ons wil net een prentjie en een wêreld vir ons kinders wys, maar die gevaar daarvan is as ons dit doen, is dat hulle begin dink die hele wêreld en die hele prentjie lyk net so. En dis 'n bittere, gevaarlike uitkyk. Dis 'n bittere, gevaarlike manier van raak sien hoe die ware wêreld lyk waarin ons lewe.
So, ek wonder wat is die uitdaging vir ons wat vanmôre in hierdie gemeente sit. Wat beteken raak sien in ons context? As jy daai potlood vandag by die deur vat, wat is miskien die stukkies wat jy self moet gaan uitvee, wat jy agterkom, hierdie moet ek begin anders doen, of hierdie moet ek begin anders dink oor, sodat ek regtig gaan kan raak sien. Want Lukas het hierdie verhale oorvertel, sodat dit ons lewens so kan aanraak, dat ons dit ook kan gaan doen, dat ons dit ook kan gaan lewe. Mag jy hierdie week, elke keer as jy daai potlood sien, mag jy gekonfronteer wees met jou eie mens wees. Mag jy gekonfronteer wees met hoe jy kyk en hoe jy dink en hoe jy verhoudings hanteer. En mag jy weet dat God vir jou sê, as jy ander mense wat anders as jy is, 'n kans gee. Dalk sit 'n vriendin by die werk, hierdie week hoor ek so 'n mooi storie, 'n vrou wat vir my sê, daar's 'n meisie by haar werk wat altyd so nors is, en sy gaan drink nooit tee saam met hulle nie, en sy is altyd so eenkant, so in die werk het sy eintlik die vrou geword wat hulle verby haar stap en trek hulle almal so half gesigte. Sy is mos te goed om met ons te meng, so sy moet haar eenkant sit. En die een dag toe die ander nie by die werk is nie, toe sy nou gekonfronteer om regtig met hierdie vrou te praat, toe is dit nou net hulle twee. En toe sy hierdie vrou se omstandighede hoor, toe kom sy agter, waarmee is ek en my vriendinne eintlik besig? Want as ek net weet waardeur sy gaan, en hoe lelik ons ook nog met haar is, wat doen ons eintlik? Wat probeer ons reg kry? En sy was diep aangeraak gewees oor haar eie optrede, wat sy nie eers so mooi oor gaan dink het nie. Dis haar woord aan my. Ek het elke dag het gedoen, en ek het nie eers so mooi gedink wat ek regtig doen nie. Ek dink ons moet begin dink oor wat ons doen. Ons moet begin dink oor hoe ons met ander mense is, wat ons raak sien, wat hulle van ons raak sien, wat hulle ervaar as hulle om ons is. Sien hulle enige iets van God raak as hulle kontak met ons het? Kom ons bid saam. Here, as ons so deur die evangelies lees, dan kom ons agter dat U vir God op soveel maniere kom openbaar het vir ons wêreld. En dat dit vir ons ook soms, Here, 'n voorbeeld is van hoe ons het kan regkry om U nog meer te gaan wys vir die mense om ons. Maar dis moeilik vir ons, Here. Dis makliker om te kan raak sien dat iemand anderste is en dat ek eerder hou van wat ek ken. Maar Here, ons kom vra dat U ons hierdie week sal help om so bietjie buite ons grense op te tree, Here. Om mense 'n kans te gee wat ons nie 'n kans sou gee nie. Mag ons as gelowiges in hierdie tyd geken word as die mense wat herstel bring in verhoudings. Amen.